Goeiemôre geliefdes, baie welkom by vanoggend se boodskap. My naam is Quintes Scholtz. Ek is die leraar van NG Oudtshoorn Park en dit is vir my baie lekker om saam met jou vanoggend te kuier. Hartlik welkom ook aan al ons radio luisteraars op Heartbeat FM of jy nou in die Garden Route luister of hier in die Klein Karoo. Baie welkom en mag dit vir jou lekker wees om vanoggend te deel. Ook die wat kyk op die Heartbeat TV mag dit vir julle ook vanoggend 'n besonderse geleentheid wees. Ek wil hartlik welkom sê aan die NG Oudtshoorn Park YouTube kanaal kykers. Dis elke keer vir my lekker om ook so julle terugvoer te hoor en dankie dat julle ook inskakel. Ons gaan vanoggend stil staan by die woord van die Here in 1 Petrus 2 vers 18 tot 25 as jy jou Bybel so lank daar wil oopmaak of op die skerm volg, jy is baie welkom. 1 Petrus 2 vers 18 tot 25. Ek kom staan vanoggend stil by hierdie tema om in die voetspore van Jesus te loop. En hoe moeilik is dit vir ons as Christene, as mense, as manne en vroue om te kan sê maar ek loop in die voetspore van Jesus. En dan wil ek so vanoggend vir jou kom bemoedig, want die woord gaan vir ons vanoggend kom bemoedig om in die voetspore van Jesus te loop elke dag net daar waar jy beweeg in hierdie lewe. Kom ons raak 'n oomblik stil, ons gaan nou saam bid en vra dat die Here aan die woord kom, laat hy my as nederige stof mens sal gebruik om vanoggend hierdie boodskap ook vir jou te bring. Net daar waar jy nou beweeg of jy in jou voertuig is of langs die radio sit of op die TV kyk, mag dit so wees dat die Heilige Gees jou kom omvou van alle kante af vanoggend en ek vra ook dat die Here my sal gebruik. Kom ons bid nou saam. Heilige Here, dankie dat ons kan weet, U is vanoggend teenwoordig in ons lewens. Ons prys U naam en gee aan U al die lof en die eer en die heerlikheid wat U toekom. Here, as ons vanoggend hierdie tema kom aanraak om in U voetspore Jesus te wandel elke dag, dan weet ek, Boetie en Sissie, daar waar hulle nou luister, beleef somtyds hierdie uitdagings in die lewe. En om dan te kan sê, maar ek wil steeds in die voetspore van Jesus leef. En ek wil steeds doen dit wat Jesus sou doen. En elke keer die vraag vra, maar wat sou Jesus doen? Hoe sou hy optree? Hoe sou hy hierdie situasie of hierdie incident hanteer het? Ek kom bid nou vir elke luisteraar en elke kyker om ontvanklik te wees vanoggend, om na U woord te luister, maar om dit ook te gaan uitleef. En ek bid dit in die naam van die opgestane Jesus Christus, my verlosser en saligmaker. Amen. Geliefdes, kom ons lees hoe saam uit die woord van die Here vanoggend. Ek lees 1 Petrus vir ons, hoofstuk 2, en ons lees daarvan af vers 18 tot 25. Daar staan bediendes, onderwerp julle met die nodige ontsag aan julle werkgewers, of hulle nou goedhartig en vriendelik is of onredelik. Dit is genade as iemand die pyn van onverdiende lyding verduur, omdat hy aan God getrou wil wees. As julle gestraf word wanneer julle oortree het, watter verdienste is daarin as julle dit verdra? Maar om lyding te verdra wanneer julle goed doen, dit is genade van God. Juist hiervoor is julle ook geroep, omdat Christus self vir julle gelei en so vir julle 'n voorbeeld gestel het, sodat julle in sy voetspore kan volg. Daar's vanoggend se tema om in die voetspore van Jesus te volg. Nou luister hier, hy het geen sonde gedoen nie en uit sy mond het daar nooit 'n leuen gekom nie. Toe hy beledig is, het hy nie terug beledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie, maar alles oorgelaat aan hom wat regverdig oordeel. Hy het self ons sondes in sy liggaam aan die kruis gedra. Daardeur is ons vir die sondes dood en kan ons lewe in gehoorsaamheid aan die wil van God. Deur sy wonde is julle genees. Julle het immers so skape rondgedwaal, maar nou
het julle teruggekom na julle herder en die bewaker van julle lewe. Tot sover, en dan lees ek net een vers in 1 Johannes hoofstuk 2 vers 6. Wie beweer dat hy in hom bly, in Jesus bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. 1 Johannes 2 vers 6. Vriende, as ek so die woord van die Here lees vanoggend, dan wil ek stilstaan by die tema om in die voetspore van Jesus te loop. In die voetspore van Jesus. Ek wil so inleidend begin en iets wat my partykeer opvang is dat tieners en jong mense sit mos prente of posters, sit hulle so in hulle kamers teen die mure. Ek weet nie of julle dit ook gedoen het toe julle jong was nie. En dan sal dit altyd hierdie prent wees van 'n ikoon of 'n popster of 'n sanger of 'n sportheld of iemand wat hulle as 'n ikoon, 'n idol, 'n held sien in hulle lewens. En wat vir my interessant hiervan is dat dit altyd mooi mense sal wees. Dis hierdie gespierde ouens en op die oog af is dit suksesvolle mense, gelukkige mense, beroemde mense. Die jong mense sal sê, dis nou cool mense. Maar hoekom sit hulle hierdie prente teen die muur? En die antwoord is dat hulle graag soos hulle wil wees. Met ander woorde, hulle wil ook suksesvol wees soos hierdie mense wat hulle teen die mure opsit. Mense wat roem het, hulle wil oënskynlik ook soos hierdie mense wees wat lyk of hulle 'n perfekte lewe het. Is ons nie maar ook so nie. Ons kyk na mense en ons het hierdie prente van mense wat ons raak sien. Of hierdie ou dit nou op sy Facebook blad probeer sit en jy na hierdie mense lewe kyk op sosiale media of waar ook al. Die ou ry verby jou in die straat of jy sien waar hy bly of wat sy voertuig hy ry en ons dink maar daai is nou 'n perfekte ou. Daai ou het nou die perfekte lewe. Of het hy? Is hy of sy die perfekte mens? Is dit suksesvolle mense? En as ons dan na hierdie mense kyk, dan het ons so half in ons binneste, maar ek wil soos hulle wees. Ek wens ek was soos hulle gewees. En dis dalk wat die jong mense ook doen as hulle daai prent of daai poster so teen die muur op het. Een ding wat Petrus vanoggend kom is, hy kom gee vir ons ook 'n poster. Hy kom gee vir ons 'n prent van Jesus. En hierdie prent kom hang hy so vir ons op vanoggend om na te kyk in 1 Petrus hoofstuk 2. En as ek na hierdie prent kyk, dan lyk dit nie na die gesonde mens wat aan hierdie kruis hang nie. Dink gou vir jouself Jesus wat aan die kruis hang. Daai prent, visualiseer dit gou vir 'n oomblik net daar waar jy sit. En dan dink jy vir jouself, hoe lyk daai prent? Daar hang Jesus, die bloed loop en hy lyk op daai oog af na iemand wat nie so suksesvol is nie. Oënskynlik lyk hy soos die verloorder as jy hierdie prent van Jesus sien. Hy lyk nie soos hierdie sterk man nie, want hy word gekruisig. En dan staan daar geskryf in vers 23, toe hy beledig is, het hy nie terug beledig nie. Toe hy gelei het, het hy nie gedreig nie, maar hy het alles oorgelaat aan hom wat regverdig oordeel. Dit is die prent van Jesus wat ons nou sien en dan gaan Petrus nog 'n stapje verder, dan sê hy, weet julle wat, dis nie net 'n prent of 'n voorbeeld wat ek vir julle kom wys nie, julle moet nou in hierdie Jesus se voetspore gaan volg. Hy wat sag was, hy wat empatie gehad het, hy wat beledig is en nie terug beledig het nie, wat gelei het, wat gedreig is, maar wat die oordeel vir God oorgelaat het. Ons moet in sy voetspore gaan volg. Dis daarom nou nie die prent wat ons partykeer in ons gedagtes het nie. Ek dink partykeer as ons na die wêreld tans kyk in 2022, dan is dit nie die prent wat ons van 'n leier of iemand wil sien wat ons graag wil volg nie. Want wat wil die mense deesdae hê? Wat wil die wêreld daar buite hê? Wie wil ons volg?
oënskynlik lyk dit vir my of ons 'n gewilde leier soek. Iemand wat kan opstaan, wat die land vir ons kan regruk. Dalk is daai leier teen jou muur, die een wat jy dink dis die persoon wat ek as 'n idol sien, 'n ikoon sien en ek wil hierdie persoon volg. Die iemand wat ons dalk soek as 'n leier of wat in wie se voetspore ons wil volg is iemand wat dalk nie swaar kry nie. Is iemand wat sterk is, wat magtig is. Mense praat van 'n Trump of van 'n Putin. Mense hang hierdie mense aan wat besluite kan neem en leiers kan wees en kan aangaan en hulle is hierdie sterk ikone. Maar is dit wat die wêreld nodig het? Is daai leiers, loop hulle in die voetspore van Jesus? Is dit wat Jesus sou doen? As jy na 'n leier kyk, somme in jou samelewing, loop daai persoon in die voetspore van Jesus? En dis die vraag waarby ons vanoggend kom stil staan, vriende, sonder om op iemand se tone te trap. Sonder om iemand vanoggend te na te kom, vra die vraag eerlik en toets dit uit die woord uit. Is daai persoon iemand wat in die voetspore van Jesus loop? En dan dink ek as ons vanoggend vir mekaar moet kom sê wat wil ons hê, dan moet ons gaan kyk na wat sê die woord vir ons. Ons het 'n verlosser gekry in Jesus Christus. Hy sterf vir ons aan die kruishout en ek en jy moet in die voetspore van Jesus gaan loop. Wat beteken dit in werklikheid? En ek wil vanoggend kom stil staan net by 4 kort punte. Wat beteken dit in werklikheid vir my in 2022 om in die voetspore van Jesus te loop? Nou wil ek by die eerste punt begin. Daar's so 'n gedagte wat in my kop opgekom het. As ons dink om in die voetspore van Jesus te loop, moet ek en jy die woord dien hoor. Ons moet dien soos Jesus gedien het. Hy het ons kom dien tot aan die kruis. En hy het die gestalte van 'n slaaf aangeneem en Jesus kom dien vir my en jou. Hy het nie gekom om gedien te word nie, maar om ons te dien. Hoe lyk ek en jy op hierdie stadium en hoe lyk hierdie ikone wat ons navolg? Dien hulle die mense? Dien jou leier jou? En dan kom die vraag vanoggend so 'n bietjie uit. Ek dink aan Johannes en aan Jakobus, dis mos daar in Markus 10 gewees, so vers 43 en 44, dan vra hulle vir Jesus, as u nou regeer en u is nou die koning, kan ons aan u linker en regterhand sit? Wat 'n vraag vra hierdie twee manne, want dit gaan so 'n bietjie oor hulle, nee. Die eie ek, daai roem, daai eer, ek wil daarom aan die linker en die regterhand van Jesus sit as hy regeer. En dan kom Jesus en hy sê vir hulle, julle weet nie wat julle vra nie, maar dit is in elk geval nie vir my beskore nie, net die Vader sal daaroor besluit. Maar kom ek vertel julle gou een ding, julle moet dien. Julle moet dien soos ek gedien het en kom volg my voorbeeld en kom dien. En dan is die ander disipels sommer kwaad vir hulle en verontwaardig deur hierdie vraag wat hulle gevra het en dan kom vertel Jesus vir hulle wat beteken het om te dien en dat die seun van die mens gekom het om te dien. As ek die eerste gedagte in my kop opkom van hoe gaan ek in die voetspore van Jesus loop, vriende, boetie en sissie, daar waar jy luister, vra jouself die vraag af, dien jy? Dien jy ander mense? Om nie jouself hoër te ag as ander mense nie. Hoeveel keer kyk ons nie af op mense nie? Hoeveel keer dink ons nie ons is beter as ander mense en ons ag onsself en ons wil ook hierdie posisies hê en aan die linker en die regterkant sit en dit gaan oor die eie ek en ons kom nie op 'n plek waar ons sê maar ek is iemand wat in die voetspore van Jesus loop nie. Ek sit en ek sê vir myself, Here, dit gaan net oor U. Alles gaan oor U. Al die eer kom U toe en ek wil U kom dien met alles in my binneste. En om Jesus te dien beteken dat jy ander hoër ag as jouself. Om presies in die kerk, in die samelewing, in jou vriendekring, daar waar jy jouself bevind,
te sê, maar ek gaan dien. Ek gaan dien en ek gaan elke keer dit doen wat die Here vir my vra. Ek gaan in sy voetspore loop. Die tweede ding waaraan ek dink as ek dink om in 2022 in die voetspore van Jesus te loop, dan dink ek aan die woorde sterf aan jouself. En dan dink ek aan Romeine 6 vers 8 wat sê ons het saam met Christus gesterwe en daarom glo ons dat ons ook saam met hom sal lewe. Met ander woorde, die ou mens sterf in my, die ou Adam, en ek staan saam met die nuwe Adam, saam met Jesus op. En ek is 'n nuwe mens. Al die ou dinge het verby gegaan, maar al die ou dinge is daai dinge wat ons vandag maak wie ons is. As jy so 'n bietjie dink aan daai dinge wat jy moet afsterf, die eie ek, hoogmoed, hardkoppigheid, daai sonde wat so uitkom in my lewe, daai sondige wil wat ek die hele tyd doen in my woorde, in my gedagtes, in my dade, om elke keer te gaan sê, Here, ek wil vandag, vanoggend, hoe die son opkom, Here, ek wil net in u voetspore leef. Ek wil in u voetspore gaan loop, Here, help my ook vandag, dat ek weer sterf aan myself. Want vriende, as ons nie aan onsself sterf nie, dan kom die eie ek uit. En die eie ek is gewoonlik teen die wil van God. Dietrich Bonhoeffer het op 'n stadium dit so mooi gesê. Hy het gesê, as 'n Christen wil ons vir mekaar kom sê, wie is ons? Ons is geroepe disippels, ja natuurlik. Maar nou kom Bonhoeffer en hy sê, as Christus 'n mens roep, dan sê Christus vir jou, kom hier en kom sterf. Kom hier en kom sterf. En wat bedoel hy, moet ons nou fisies sterf? Nee, ons moet die eie ek sterf. Ons moet sterf in Christus. Romeine 6 en saam met Christus opstaan, sodat ons werklik kan leef. Sodat ons werklik hierdie lewe in oorvloed kan leef. Vriende, hoeveel keer gaan dit nie oor ons vooroordele, oor wie ons is, wat ons wil hê. Dit gaan net oor die ek. Kom ons sterf daai ek af en sê, Jesus, van nou af leef ek in u voetspore. Ek wil kom sterf in myself en ek sterf saam met Jesus en ek staan saam met hom op. En dalk sê ons vir mekaar, maar dis mos nou moeilik. Hoe gaan ek in die voetspore van Jesus kan leef? Dit klink na so 'n moeilike ding om te doen. Dis eintlik onmoontlik en kom ons wees gou realisties vanoggend, is dit haalbaar? Is dit iets wat ek kan doen? Is dit moontlik vir my om in die voetspore van Jesus te kan leef? En baie keer sal ons so moedeloos voel en sê, maar hierdie is onbereikbaar. Dis 'n ideaal. Dis net daai prent in die muur. Dis net daai poster wat ons opplak, maar ek sal eintlik nooit so wees nie. Dis net 'n visie of 'n droom. Vriende, hou op om daai gedagtes te koester, want Jesus het klaar alles gedoen. Jesus het klaar die voetspore kom trap. Hy het klaar hierdie pad geloop. Ek en jy hoef niks te doen nie. Ons hoef net te glo en in dankbaarheid te gaan leef en nou te reageer op hierdie genade wat ons ontvang het. Ons hoef nie nuwe voetspore te gaan loop nie. Dit is amper soos wanneer iemand in sneeu trap, nee. Jy kan net agter daai ou in die spore trap wat hy klaar getrap het. En dis wat Jesus kom doen het. Hy het klaar gesterf aan die kruis. Hy het klaar opgestaan. En daar wag vir ons 'n ewige lewe. Ons hoef nie nuwe spore te trap nie. Die weg is klaar gebaan vir my en vir jou. En dan wil ek ook vir jou vanoggend kom sê, jy hoef nie hierdie groot spronge te gee nie. Jy hoef nie hierdie groot tree te gee en te dink, Jesus het hierdie groot tree gestap nie. Nee, hy stap met ons elke een, met elke mens, individueel, tree vir tree. En hy gaan saam met jou vandag ook tree vir tree stap. Voetjie vir voetjie. Stap hy saam met ons deur hierdie pad, deur hierdie lewensreis. En weet jy wat se wonderlike nuus? Is dat sy genade is vir jou genoeg vir elke dag. Ons dink so baie keer ver vooruit en wat gaan van my kinders en kleinkinders word en hoe lyk dit in my lewe en waar gaan ek aftree en ons dink aan hierdie klomp dinge. En ek wil vanoggend vir jou kom sê, leef net vandag. Leef vandag net eers voluit vir die Here
en hy stap vandag saam met jou, en as jy vanavond gaan slaap, sê jy, Here, dankie, dankie vir die dag wat jy vir my gegee het, en ek loof jy, ek prys jy genade was vandag genoeg. Here, jy is die bewaker, jy bewaar my nou ook in die nacht in, en Here, ek gaan nou vanavond lekker slaap, en rustig slaap, en opstaan, verkook, want jy gee vir my nog een nieuwe dag. Spreek het uit, sê dit, en praat met die Here daar oor. Maar die Here kom vanoggend en hy kom sê vir my en vir jou, kom ons sterf net aan onsself, en ons loop tree vir tree saam met hom. En dan gaan jy dadelijk vir my sê, okay dominee, maar wat nou as my trein bietjie ontspoor het? Wat nou as ek die pad bietjie buister geraak het? Wat maak ek dan? Nou geliefdes, ek het vanoggend vir jou goeie nuus, en ek wil jou regtig bemoedig, net daar waar jy is. Hy weet, as ons die pad bietjie buister raak, want God is saam met ons, die Heilige Gees is oral saam met jou, ja, jy vat hom saam fliek toe, jy vat hom saam strand toe, jy vat die Heilige Gees saam skool toe, hy saam met jou daar in die voertuig, die Here ken al jou dinge, hy weet van alles, daar is niks wat God nie van weet nie, hy weet ook van jou swaar kry, hy ken jou mislukkings, hy ken jou seerste sere, hy weet selfs van jou siekte, en van jou bekommernis, en van jou vrese, vriende, ons kan net alles vir hom gee, wat as ek die pad buister geraak het, kom terug na die Here toe, en sê Here, ek het u nodig, ek kan nie sonder u nie, Here, ek wil hierdie pad, wil ek tree vir tree saam met u stap, ek wil in die voetspore, van Jesus weer loop, Here help my, kom bely ook vanoggend jou sonde, sê Here ek het u nodig, Here ek kan nie sonder u nie, u is my alles, Here maar ek het ook weer hier u teleur gestel, ek het hierdie foute gemaak, Here vergewe my, en die wonderlike nuus is, dat Jesus weet, en hy sien jou hart raak vanoggend, en hy kom en hy stort sy genade oor jou uit, en sy vergifnis is vir jou genoeg. Ja, die wonderlike daan vers 25, hy is my herder, en hy is die bewaker van my lewe. As ek deur hierdie lewe loop, dan het ek so geruststelling, maak nie saak wat gebeur nie. Ek het 'n herder, en ek het 'n bewaker van my lewe, en dit is God. En ek hou net vas aan hom, hy wat my bewaker is, in die dag, en selfs in die nacht as ek slaap, hy is my bewaker, en ek hoef nie vrees te hê nie. Die derde ding waaraan ek dink, as ek nou gedink het aan dien, is die eerste ene gewees, die tweede ene is, ek moet sterf in myself, en ek moet leef in Christus, is die derde ene waaraan ek dink, as ek dink in die voetspore van Jesus loop, is dat ons die herder se stem moet leer ken. Geliefdes, dit beteken dat ek en jy moet begin Bybel lees en bid. Dit beteken ons moet in 'n verhouding met die lewende Here staan elke dag. Telt nie ons aanbid die Here net elke sonndagoggend 9:00 nie. Ons moet die Here elke dag aanbid. Ons moet saam met hom hierdie pad stap en in Bybelse tyd het skape die herder se stem so goed geken. Ken jy die herder se stem? Dan gaan jy weet wat's reg en verkeerd. Dan gaan jy vinnig weet wat 'n sonde en vriende, die hel is 'n werklikheid. Maar so ook is die hemel 'n werklikheid. Kies vandag om in die voetspore van Jesus te loop en nie jou eie voetspore nie. Kies vandag om 'n Bybelse man en vrou te wees. Want die Bybel leer vir ons wat is reg en wat is verkeerd. Maar dit beteken, ek en jy moet na die herder se stem luister. Wat sê hy vir jou in jou lewe? Wat is sy plan? Wat is sy roeping vir jou? Waar wil hy jou gebruik? Hoe wil die Here jou inspan om 'n verskil te maak in hierdie wêreld waarin ons leef? Luister sensitief deur die Gees en deur die woord na God se stem. En dan leer Jesus sy disippels hoe om liefde te gaan toepas. Het julle dit geweet? Jesus het presies vir sy disippels gewys wat is liefde. Ek dink aan Johannes 8, toe die vrou nou op oorspel betrap is, dan wys Jesus vir sy disippels hoe om die situasie te hanteer. Wat moet ons doen? Ek dink aan Saggeus,
daar in Lukas 19. Wat het Jesus nie daar gewys van liefde nie, nê? Die vrou aan bloedvloeiing in Lukas 8. Hoe het Jesus nie daar gewys nie, die Samaritaanse vrou in Johannes 4. Jesus kom wys in sy woord vir ons presies hoe ons moet gaan optree in 2022. Kom ons draai nie doekies om vanoggend nie. Die woord van God staan nog steeds vas. In 2022 en daar leer ons wat's reg en wat is verkeerd en kom ons lees die Bybel soos dit in die Bybel staan. En as ons die Bybel lees en ons lees wat daar staan, kom ons gaan pas dit toe. Kom ons gaan leef daai liefde van Jesus. Die evangelie is vars en nuut nog steeds in 2022. Dan kom ek by my laaste punt. Die vierde en die laaste punt wat ek hoor. As ons nou hoor, ek moet dien, ek moet aan myself sterf, ek moet die herder se stem ken, is die vierde ene dat Jesus sy disippels bemagtig, hy rus hulle toe en dan stuur hy hulle uit. Hy stuur ons die wêreld in. Ek dink sommer daar in Markus 6, onthou jy toe hulle so 2-2 uitgestuur het, en dan het hy gesê, gaan verkondig die evangelie, daar waar mense ook nie dit wil vat nie, skud die stof van jou voete af, maar jy moet besig wees, gedring wees, deur die liefde van Jesus, en jy moet aanhou goed doen, jy moet aanhou die evangelie verkondig, daar waar jy beweeg, gaan leef dit uit, Lukas 10 sluit daarby aan, Vriende, Jesus gee vir ons die Heilige Gees, ons is nie alleen nie. Hy sê, ek is by julle al die dae tot die volleinding van die wêreld, Matteus 28. Ek en jy, net daar waar jy jouself bevind vanoggend is nie alleen nie, want ons het die Heilige Gees by ons, in ons, langs ons, om ons, agter ons. Hy stap saam met ons hierdie pad, tree vir tree, in die voetspore van Jesus. En hy kom bemagtig ons. Hy kom rus ons toe hoe om te leef. Gaan ek en jy kies vanoggend om gehoorsaam te wees? Maar ja is volgende ja vir Jesus. Die woorde laag geraai. Follow me. Volg my, sê Jesus. En as ek vers 21 lees, dan sê hy, sodat julle in sy voetspore kan volg. Daai so dat beteken nie, ek moet nou gaan sterf aan die kruis, so dat ander mense kan nie, maar Jesus het klaar so dat jy kan voluit leef, so dat jy kan suksesvol leef in hierdie voetspore, so dat jy kan aangaan met jou lewe, daai so dat moet ons raak hoor vir oggend. My gebed is, Heer, kom leef binne my. Leef binne my, vorm my soos klei. Ja, Here, U wil in my lewe. En Vader, ek wil U aan die hand vat. En in U voetspore elke dag stap, in elke situasie, en elke besluit, of jy nou 'n kar moet koop, of 'n huis, en of jy klein besluite moet maak, of waar tree ek af, of wat moet ek volgende doen. Kom, ons praat met die Here. Here, U wil, U voetspore, ek wil net in U wil bly wandel. U is die almagtige God en Hemelvader. Vriende, ek sluit af met hierdie woorde. Watter prent het jy van Jesus vir oggend? Ek het begin met die tieners of die jong mense wat hierdie posters opplak en hulle soek hierdie sterk iemand. Maar Jesus sê julle prent is die evangelie. Gaan lees sommer weer Matteus net deur, van begin tot einde. En dan sien jy die prent van Jesus. Het jy daai prent in jou hart vanoggend? Leef hy in jou hart. Want dan sê 1 Johannes wat ek gelees het nou, 1 Johannes 2 vers 6. Wie beweer dat hy in Jesus bly, in hom bly, behoort self ook te lewe soos Jesus gelewe het. Amen. Here, dankie dat ons vanoggend net hierdie punte kan hoor. Die vanoggend na ons toe kom en sê, my kinders, kom dien my, kom sterf in jouself, en dan my kind, luister na my stem, luister na dit wat ek in jou lewe wil hê. Deur die woord en gees gaan ek jou die pad wys. Here, dankie dat U ons kom toerus, dat U ons nie alleen los nie. Dat saam met U hierdie pad kan stap en net kan weet, Here,
dis 'n pad wat u klaar gestap het. U het klaar die lydingspad gestap. U het klaar die verheerlikingspad gestap. U het klaar die pad deur die dood gestap en daar wag vir ons 'n ewige lewe. U het die sonde en die dood oorwin. Here, ons kan net in u voetspore bly. Maar Here, dankie dat ons ook vanoggend kan hoor ons is nie alleen nie. Van die Heilige Gees is saam met ons. U ken ons op ons name. En Here, u weet ook daar wat die trein die spoor verlaat. En daarom kom bid ek nou, Here, laat u ons sal kom omvou met die arms van genade en liefde. En Here, laat u vir ons weer die middelpunt sal wees in ons lewens. Ons kies vanoggend om in u voetspore te loop. U wil, u tyd is die beste tyd en wil. Ons prys u naam tot in ewigheid. Amen. Geliefdes, dankie dat julle vanoggend ingeskakel het. Al die Hartbeet FM kykers, luisteraars op die YouTube kanaal. Mag jy 'n wonderlike week hê. Goedheid en guns vir jou en ons sien mekaar weer.